Môre, môre. Ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. Ja, dit is besig om vinnig donker te raak in die oggende. Ek moet nou al die voertuig se kapliggie aansit sodat julle my kan sien. Maar ek wil vir julle deel wat daar in Lukas 14 staan. Daar van vers 15 af, waar Jesus die gelykenis vertel van die man wat 'n groot eetmaal voorberei het. En toe stuur hy sy diensknegte uit om mense te nooi om te kom eet. En al die mense na wie hy sy diensknegte uitstuur, het 'n verskoning. Die een sê hy het 'n stuk grond gekoop waarna hy moet gaan kyk, en die ander een sê hy het osse gekoop waarna hy moet gaan omsien. En sy diensknegte kom toe terug by hom en vertel vir hom, maar die mense kan nie kom na sy feesmaal toe nie. En hy stuur sy diensknegte uit om al die armes en die blindes en die verlamdes bymekaar te maak, om by hom te kom eet. Ek wil vandag vir jou sê, die Here, liewe Jesus, het 'n feesmaal vir jou voorberei, deur middel van sy genade, sy vrede en sy verlossing. En hy het 'n feesmaal vir jou op die tafel neergesit, waarvoor jy moet kom eet. Jy moet ophou verskonings te maak hoekom jy dit nie kan doen nie. Hou verskonings maak hoekom jy nie tyd kan maak vir Jesus nie. Hou verskonings maak hoekom jy nie tyd het om te bid nie. Hoekom jy nie tyd het om Bybel te lees nie. En hoekom jy nie tyd het om kerk toe te gaan nie. Hoekom jy nie tyd het om bidure toe te gaan nie. En aan deel te neem van jou ander broers en susters se lewe in Jesus nie. Hou verskonings maak. Ek werk te lank. Ek het te veel dinge. Ek het sport wat ek moet doen. Fokus op dit wat belangrik is. En hou op verskonings maak. Mag jy 'n lekker dag geniet en ons gesels binnekort weer. Mooi bly. Bye bye.